Psalm 2. Julle moet die Here met ontzag dien. Waarom is daar onrus onder die volk? Waarom smee die nasie planne? En dit vergeefs. Die konings van aarde is in opstand. Die leiers span saam teen die Here en teen sy gesalfdes en sê: Kom, ons maak ons vry en gooi hulle juk af. Hy wat in die hemel woon, lag hulle uit. Die Here spot met hulle. Hy spreek hulle aan in sy toorn en sy kramskap jag hy hulle oploop. Dit is ek wat hom as my koning gesalf het op Sion, my heilige berg. Ek wil vertel wat die Here aankondig het. Hy het vir my gesê: Jy is my seun. Van vandag af is ek jou vader. Vra my en ek gee volke vir jou as eiendom, die hele aarde as jou besitting. Jy sal hulle verpletter met jou ystersepter, hulle flenters land soos 'n kleipot. Wees dan nou verstandig, konings, wees gewaarsku, regeerders van die aarde. Julle moet die Here met ontzag dien, met hom vrees en beving toejuig en hom onderdanig wees, sodat hy nie toornig word en julle op die pad omkom nie, want sy toorn ontvlam gou. Dit gaan goed met almal wat hom ontskuiling soek. Psalm 2.